Susters, die vorm A is natuurlik die belangrikste aan die einde van die dag. Dit is net 'n goeie ding dat ons kerk se finansiële werk agter mekaar altyd hou. Ek is redelik lank in die ring besig en dit was baie keer opgeskok oor wat in die verskillende gemeentes aangaan. Hoe die al die geldsake verwaarloos word in die kerk. Baie keer gebeur dat van die geld van die arme gemeente nie eintlik in die bank is. Dis wonderwekkend en sulke goed gebeur. En die mense wat die geld in die kerk inbring is die mense wat nie geld het. En as ek die kerk se geld misbruik, dis waarom ek Pieter se gister gevra het, waar is die bankstate? Het gaan oor waar is die geld? Yes. As ander die doos sê, jy gee vir die kerk 2 miljoen rand, dan moet die bank bevestig dat dat 2 miljoen rand is. Ek kan nie kom sê dat ek 2 miljoen rand vir die kerk gegee en die bankstate dan mooi die 2 miljoen rand opbring. Waar toe gaan hy geld? Ons ken ons land soos ons op die oomblik fungeer. En soos ons vir politicians vloek, en julle vreet ons geld, en dan vreet ons geld in elke draai, so doen ons baie keer ook dieselfde goed wat hulle doen. En dan lyk dit ons vloek die politicians, maar ek doen dieselfde ding. En waag jy my vloek? Waag jy om my te vloek wanneer ek die verkeerde ding vloek? So, ek het die ding geërf by Dominee Basson. Dis waarom ek is nie te vol geleerd nie. So elkeen weet mos nog wat doen in sy eie gemeente. Hier's 'n guideline. Omdat aan die einde van die dag gaan dit 'n bietjie makliker vir my wees as ek my vorm A moet invul aan die einde van die dag. So, die sport vir enige een, as daar enige iets is wat u kan sê, dan kan u deelneem aan die gesprek. Sê kwessie van ek kom sê dit moet so wees. As u iets geprobeer het en u sien dit werk, dan kan u dit met ons ook deel. Sodat ons ook kan hoor, miskien is dit makliker aan die einde van die dag. Oké? So is 'n oop gesprek, né? Sê kwessie van die Jood sê jy moet dit doen en dan moet jy dit so doen. As daar iets anders is wat ek nie weet nie, dan kan ons nou leer vanoggend. Oké? So as ons twee blaadjies by die inkomste, as twee blaaie, is bo, die een begin met datum, en die ander een begin met die studiefonds. Ons moet hulle tweetjies langs mekaar sit. Vir my is dit net makliker om op die komputer, om op die laptop te doen. Want as jy nou verkeerd skryf, as jy nou begin skryf en jy skryf verkeerd, dan moet jy die hele blaai oorskryf. En dit, ek is nie baie lief vir skryf nie. So as jy dit op jou laptop doen, of iemand doen dit iewers op 'n computer of iets, is net makliker as jy 'n fout maak, dan verander jy hom sommer net daar, en dan is jy klaar. Dis waarom, dit is die kolomme wat ek gebruik. En dis die kolomme wat vir my werk. En dit is die kolomme wat die ring, met Dominee Basson se tyd was dit die kolomme wat die ring voorgestel het wat ons gaan gebruik vir met die doel, met die voltooiing van die vorm A. Dominee, wil u ook hê? Die Stoffers? Dankie. Jy het mos genoeg nog daar. Ja, die is nog. Dankie. Het 15 sterk. Het u ook? Ek het. Alright. Ek wil net iets uit van die plaatjies. Jy kan so lank kyk na die kolomme by die inkomste kant. Dankie wel. Ja, Dominee. Jy kan maar kyk na die kolomme by die inkomste kant. So dit is al die kolomme wat ons kan gebruik. Ons geld kry. Geld kom na die kerk toe. Die datum is nog maar net wanneer kom jy? As dit vandag is, as dit die 13 is, 13/09 in 2025, besonderhede, waarvan kom die geld? Wie gee die geld? Wie sponsor die geld? Wat as ons weet mos waarvan kry ons geld? Op die oomblik waarvan kry ons se kerk geld? Kollekte is een. Hier as jy 'n gebou het, bydra of wie? Dankoffers. Bazaar kom. Daar is sponsorships, donasies. Een van die saal, Mense 'n mes kry. Die kerk huis en hierdie kerk se huis uit. So dit is basies so. Die besondere gaan wees as broer Petersen 'n dankoffer betaal van R50 of R5000, dan gaan daar mos so staan watter wyk ons is, mos in wyke opgedeel. Watter wyk is broer Petersen? Hy gee R500, so broer Petersen se naam gaan kom maar by die besonderhede. As ander die hoofspeaker is donasie gee, dan gaan die Here se naam daar staan of wie die diaken en watter wyk hy is. Gewoonlik by die dankoffers maak ek sommer maar by een, dan gooi ek die diaken se naam. Dan weet ek die geld of van hy die diaken af van die hele wyk. Right, so besonderhede, kwitantienommer, bank is wanneer die geld op die bank toe gaan, né? Gewone kollekte, ons weet mos nou wat is die gewone kollekte, dis die kerkkollekte. Sondagskool, as daar Sondagskool, waar is die vrou wat gesê het sy kom geld? Sy skryf aan so. Sondagskool, as daar Sondagskool in die gemeente is, dan moet daar mos collection wees elke Sondag, né? Sinodale kollekte, dis ook iets wat uitgesterf het. By elke nagmaal het ons was by elke nagmaal, veral die klein gemeentes het by elke nagmaal altyd nog maar 'n collection gehou na die gewone collection. Daar by die deur. Dan is daar gemeentes wat elke week of elke maand sekere kollekte vra vir die opstuur na die kerkkantoor toe, né? Funksies. Julle IT ook. Bazaar is langsam broer. So bazaar is alleen. Bazaar is alleen. Ander funksies. IT. Ek gaan nie met eie werk nie. Nou maar met die Ons werk met die witte wat ons aanskryf kom. Die gaan so die ouens. Ons gaan dit bemark, want later, wanneer ons klaar is, gaan ons praat oor dit. Right, so enige funksie wat die kerk hou, vanaf die funksies kom, is daar een ons gestel. Dan kom ons lektuurverspreiding. Ons wat gesangboeke van die kerkkantore bestel, ons wat CYS Sondagskool materiaal bestel. So en dan die wat die jaar 1 en die jaar 2 katekisasieboek, lektuur, so alles wat jy bestel van die kerkkantoor af of van CLP, CFL, as ons daarvan af bestel, is lektuurverspreiding, né? Donasies, ons ken mos nou maar vir sponsorships, né? Ja. Hier het plant ons was net ook klaar gepraat. Studiefonds. Ons het begin met 'n studiefonds. Ek het gisterand ons gepraat van R150 per kwartaal. As ons by mekaar gemaak het, dan ons was nog aan die waar hy kolom, né? Nou die vroue bediening het ons maar geld. Die mannebediening het meer, het op die oomblik beter geld. Die CYM struggle 'n bietjie. Want hulle werk ons nog nie almal nie. So hulle werk met dit wat hulle kry en het. Sondagskool, afhanklik van die ouers af. Ons het, ek weet nie. Maar is die collection. Eerste is die collection van die Sondagskool. Tweede een is wanneer hulle nou 'n sang of 'n konsert gehou het. Ja, dit kom apart. Dit kom apart. Dis hulle eie geld. Collection is ons, die kerk se geld. So, okay, jy moet daai terugstorting. Nou jy geld terugkry. Sê ek het die kerk het nou nie geld, ja, kom aan op die Joos mos nou die R100 se krag. Ook klaar die R100 se krag as my eie geld. Nou as ek my geld terugsoek, dan moet hulle mos nou, hulle moet mos my geld teruggee. As ek in die rooi, as ek nou dit nodig het uit tyd. So dan gaan dit 'n terugstorting ook wees. En byvoorbeeld die bank trek te veel af, dan sien jy die bank gee weer terug. Dis waar terugstort is, refunding, hè. Is refunding wat daar aankom. Daar die boufonds, as daar geld inkom vir mense wat donasies gee vir die boufonds spesifiek, dan sê jy, right, ek gee julle elke maand R1000 en dan gee julle einde van die jaar kan julle die saal opknap en hy klop 1000 rande. Hy spesifiseer dat die boufonds. Hulpgeboue gebruik word. Okay, diakonie, diakens, diakens, goedhartigheid, die kospakkies en allerlei goeders. As daar mense miskien vir jou sê, ek wil graag die donate, dat jy dit kan versprei en een van die dag kospakkies maak en dit. As het laas by die, wat is hy, diakonie van Badisa, né? Wat laas nou met COVID vir ons so 10.000 rand gegee het en gehelp het met die salarisse van die predikante wat die gemeentes die swaar gekry het. So, dis waar die diakonie, die uitreiksprogramme, né? Dan VGKSA, alles wat ons die kerk skuld, kerkkantoor, kerkkantoor. Hy, Dennis, hy R8 per lidmaat, wat ons nooit van bestuur, hy heffings. So, dis basies daarmee VGKSA. Alles wat jy haar Inkry. inkry, Inkomste. Inkry, spesifiek, jy moet gespesifiseer word, dit is vir VGKSA. So, dis die kolomme by die inkomste wat ek het. As jy enige iets het wat ek nie daar het nie. Ons gaan nou kom waar ons gaan sê, kom ons begin skryf. Ek het nou net probeer dat ons verstaan waaroor gaan die kolomme. Die verse. Die verse kan nou, by ons is dit, dit is enige ding. Soos maak 'n rylys wat hulle wil, iewers langs die pad wil vir die ou mense 'n ete organise. Nou daai is by ek met wat ek gaan doen. Gaan kolleklyse die, miskien nou die kerkraad, kolleklyse. Maar ons wil dit. Ja, ons moet dit spesifiseer, dit is vir dit. So vir transport, miskien, kyk as, onthou die, niks met ons budget te doen. Budget is 'n ander ding. Hier is maar net dat jou kolomme reg te kry. So enige iets wat anders te lê, wat jy nie weet waar kan jy op sit. Gooi ons gewoonlik die verse. Een die van die begrafnisfooi. Begrafnisfooi. Ja, ons gaan nou kom met dit. Ek wil reeds kom laat ons by almal kom en sê, Pieter, gee hier vir ons 'n voorbeeld en dan gaan ons dit almal doorskryf. Jy het nou dit in jou kop, waar gaan ons hom sit? Dat ons begin 'n idee kry waar sit ons wat aan die einde van die dag. Op Joos, ek wil net gehoor het die ander bedienings sal mense hulle insit daar by die skoonblokkie langs VGK SA. Ek praat nou soos die som kerke het 'n kinderbond, 'n jong vroue en so aan wat ook geld ingee. Kan ons maar vir hulle daar insit by die leë enetjie? Ja. Ek vra. Ja, dis mos nou ekstra spesifiek. Jy weet mos nou spesifiek wat is die belangrikheid van die bediening. Okay. So Dis die gewone wat ons het, Ja, ek dink soos die jeugbrigade, Ja, jeugbrigade. Die gate byvoorbeeld, kinderbediening, kinderbond, wat is die naam regtig? Ja. Kinderbond. Ja, die kolomme kan bygesit word. Vir daai. Ja. Okay. Dis nou die verjaarsdag koevert. O, Ons het ook eintlik betry. Ons het lekker geld gekry, ons het baie gevlog. Hy is net 80 as 'n R80, hier is 50. Hier weer R50. My kind wat 9 jaar is kry 'n kinderkoevert en hy gee R9. Ja, dis waarom ek sê ons gaan nou julle gee nou voorbeelde, ek wil hê ons moet dit skryf op. So ons begin sommer met die suster se een. Verjaarsdag koevert. Nou moet ons gaan kyk waar pas hy in hy kolom. Ja, ons gaan saam praat. Wil jy ons moet saam praat die datum? Kom ons skryf vir die datum, maar so die datum is mos al reg, enigiets ken die datum. Ja. Right, en dan gaan ons sommer die suster se name vat. Gaan ons sommer gebruik, sy is mos nou hier by die verjaarsdagkoevert. Meneer, kan ek net iets vra? Is dit nie byvoorbeeld ons het doen, meneer? Ons sê ons nog, dit is nie een, is dit een persoon se R80 of is dit almal? Hang af wie het in die maand In die maand mos, net so. Jy wat Kan verjaar. maar in die maand verjaar. Jy wat die maand verjaar, jy So, betaal. as 'n hele paar mense. Ja, okay. Dan kom as 'n bedrag in 'n maand. Hulle doen hom bietjie anders. Ja, ek het ook anders. Ek doen hom weer, of ek het gesien hier, hulle noem dit verjaarsdagoffer van die kerk. So die kerk, ons kerk verjaar Februarie maand. So in Februarie maand dan gee jy nou, sê maar die kerk is 70 jaar oud of wat ook al, gee R70 by jou offer wat jy gewoonlik gee. Dit word genoem die verjaardagoffer, behalwe jou eie een. Eie dank. Die kerk verjaar ook. Hulle gee hom so. Maar ek, soos ek in die week verjaar, Sondag moet ek by die voor die preekstoel is daar so saai, by die man se naam en dan gaan sy die kerk daar. Maar by die kerk moet ons nog verjaar en dan gaan ons elke keer die wat kan, die ons wat terug. Ek het ook ons by die kerk ook. Ek sê dit is altyd met die getel. Ja, was nou ook so. So ek verjaar, ek maak 50, so ek gee R50. Ja. Dit gaan vir die kerk. Wow. Korrek. Ja, vir die kerk insamel. Ek keep it. By ons is dit weer Oktober maand verjaar die kerk. Oktober maand gee almal, as die kerk nou 6, kerk is nou 5 jaar, 6 jaar oud is ek. Sê die kerk is 70 jaar oud. Dan gee almal vir die kerk R70. Dit het niks met jou dankoffer te doen. Die vraag is, wie gee alles R70? As dit net die Die lidmate. Nee, die lid, dit is die kinders. Die die kinders gaan nie so baie kan gee nie. Nou, ons het 'n verjaarsdagoffer, November maand, jou ouderdom wat jy is, sê jy dankie voor en dan gee jy soveel geld. Vir kinders af tot Ja, dan bring ons alles by mekaar, dan weet ons dit is die verjaarsdagoffer wat by 'n spesifieke dag gekry was. Ons doen ook so. Van klein tot groot. Van almal. Spesifieke maand. Ja. Maar ek dink die doel hier gaan oor, maak nie saak hoe ons dit doen nie. Ons wil graag kyk waar pas Waar pas hy in? Waar pas hy in? Waar pas hy in? Waar pas hy in hier? As ons sê is 'n offer, dan moet ons kyk, daar is mos nog offers daar so. Dan moet jy iewers daar by 'n dankoffer wees, want dis mos nog maar 'n offer. Offer. Ja, gaan offer. Ja. Van die meeste Ja, dis die belangrikste. ding waar pas. Kan 'n mens sê toe, die offer is om sê maar so R10,000 of R5,000 daar skryf, kan 'n mens skryf maar. Ja, ek kan dit skryf. Wat ons maar skryf. Ons gaan ons die suster se naam van skryf. Julia Daniels. Sonder jy. Julia Daniels. Enige bedrag. Ja, sê R1000. Of sê R10,000. Dan ons sê sou dan die bank die R10,000 op kry, né? Ja, as dit ons die kontant sit ons hom langs aan. Dan gaan soek ons nog waar vas. Dit is aan Jesus ook gesê, ja, Ja, vir die offers, vir die offers. Ja, Die offers, hy kan mos nog 'n offer. Oké. Oké. Dis die eerste voorbeeld. Ons kan ook sê verjaarsdagoffers. 'n Spesifieke Ja, jy kan 'n spesifieke kolom op wys. Ja. Maar hy dan Maar tog gaan dit nog steeds by die offers kom. Ja. Die ding hoe meer die kolomme gaan insit, hè. Ek is bly dat ek nog sien hier, want ons almal moet nou ontledingsboeke. Ai, lang boeke. Ja, staan. En mense, hy boek is baie, hy boek is baie diep. En dit laat jou skryf wat jy moeg raak, né? So is beter die identiteit wat jy hierdie ding gebruik en hom aanpas soos jou gemeente se inkomste. As daar nie sinodale heffing by jou is nie, hoekom wil jy sinodale kollekte insit? Jy sien, jy kyk wat is jou inkomste spesifiek van jou gemeente in 'n spesifieke maand en dan sit jy die hoffies daar bo en dan gaan dit vir jou makliker wees, vinniger wees om dit in te sit. Want dit is 'n klomp goed hier wat hier so staan. En hy moet ek het mos so trek doen maar so wat ek sê, so maar nog nie. Ons moet gewone kollekte en dan by die deur is daar weer 'n kollekte. Nou gaan die deur se kollekte nou gaan na die daar is kollekte. It depends op wat die kerkraad sê. Want ons by ons vat ons die deurkollekte vir 'n sinodale kollekte. Okay, so ek gaan maar die deur se geld. Ja, dit is hoe ons moet doen sinodale kollekte. Ja. Ja, dit hang. Ek bedoel dit verskil van gemeente tot gemeente wat julle as sinodale kollekte gaan beskryf, waar gaan julle dit wat geredeerd is, gaan julle spesifieke dag, hy Sondag, is dit kollektes om net vir die sinodale heffing. Ons weet mos hy geld gaan ook vir die huise en hy plekke en Kinderhuise. en sulke goed. Ja, ek dink om daar in te kom, die tweede kollekte of die deurkollekte, elke gemeente, ek stem saam met Rob Pieterse, elke gemeente bepaal nou hoe maak jy met die tweede kollekte. Wat ons byvoorbeeld het, ons het elke middelmaand van die kwartaal, het ons dat dit geld is vir die synode, vir die synodale instansies mos nou maar. En dan die ander 2 maande, die eerste maand en die derde maand, vat ons daai tweede die deurkollekte vir plaaslike hulp betoon. Want jy kan op jy weet nie eens vir wie jy dit gee as jy synodale hulp betoon nie, maar plaaslik het jy dalk 'n sopkombuis of jy het 'n instansie wat jy daarom die geld ook kan help befonds. En dan dit is eintlik dan plaaslike hulp betoon en jy het meer oë en voete op jou plaaslike uitdagings as wat jy nou byvoorbeeld, as ons almal nou hier 'n 100 rand op 'n Sondag gee, dan beteken dit dan kry die synode daarom so 'n bietjie meer in van almal, maar jou eie gemeente, dan gee jy nou vir daar, hier sien ons 'n paar huise waar dit moeilik gaan, of ons sien hierso is 'n huis afgebrand en die mense, die kinders het alles verloor, dan kan jy die plaaslike hulp betoon se geld vat en miskien klere koop vir daai huis. Dis hoe ons so nou maar daai het. Right. Volgende keer wil ek sommer vir Josef nog net gooi, hoor, né? Ek gaan nou sê, right, dit is die 13de van die 9de maand, 5 minute besonderhede. D. Pieterse kwitansie nommer 2, 100 rand kontant en 100 rand bank en dan by diakonie vir 100 rand. Ek wil nou net tog vra, by ons diakonie is wanneer iemand die kerk kom vra wat nie 'n lidmaat is nie, dan vra hulle ons almal so 'n begrafnisfooi om die een te begrawe en deur die kerk te vat. Jy sien daai, dan gebruik ons daai geld as 'n diakonale diens. Want wanneer ons barmhartigheidsdienste het, dan gebruik ons nog die geld om iets te doen vir die gemeente wat behoeftig is. Dit wat ons moet. Nou weet ek nie die ander gemeentes hoe hulle dit doen. Wat beskou hulle as diakonale diens? Right, almal sit mos met daai probleem. Hy saamloop lidmaat. Wat sy naam in die kerk is. Ons het hom nou, ek gebruik hom nou weer anders te. Ek vat hom nie diakonie toe nie. Ek vat hom nou weer na hier toe. Hy hier vir die kerk. En dis mos nou dis seker nog nie maklikste vir my om aan te prop. Dis 'n once-off. Ja. Once-off ding. Miskien het dit gebeur seker 3 of 4 keer of 2 keer 'n jaar dat daar sulke mense is. So ek plaas dit in hier. Omdat dit vir my makliker is. Ons het dit as 'n donasie. As 'n donasie is ons nog 3 kolomme nou. En die anders, 3, wat maak julle? Ons het byvoorbeeld waar iemand, soos in die geval, nou nie lid is van die kerk nie, dan die getuienisaksie, sê nou maar die begrafnis. En vra hulle die getuienisaksie om die persoon te begrawe. En gee die persoon sê 5 of 600 rand. Dan sit ons het die geld gebruik ons alweer vir ons sopkombuis. Ons sit hom in by diakonie, maar dit is O, een dis spesifieke Diakonie is mos ook, die sopkombuis is deel van diakonie. Ja. Ja, oké. So die kolom is dieselfde, kolom is dieselfde. Rodina, julle is saamlopers aan nie. Ja, ons het. Maar ek het daai vraag gevra. Okay, nou waar is dit julle? Ek sit by donasies, want ek sit by donasies. Okay, julle is by Want dis ons nou soos 'n die gee maar donation vir die werk wat die kerk gaan doen van die So my ek dink die beste wat ek dink nou mens sit om by diakonie, want ons het ook 'n sopkombuis. En baie keer is daar baie min vir die sopkombuis om bietjie aan te gaan. En dan is miskien haar dat jy op 'n keer. Nee, ons het 'n sopkombuis. That's right. Ons het dit wel hier. Ja, so jy sal daar by ergens. Devon? Ja, by donasies. Donasies. Right. Ek sal sê daar is klomp plekke om het te sit, maar en ek sit dit ook daar by ons bly. Dit is gewoon my by offers en so aan ek en so. Maar eintlik sou ek sê ek sal die beste plek is die verse. Die verse, ja. Want dit kan enige kant toe draai. So die verse is vir my oop. Ek weet nie hoekom diverse vir my so jy kan hom hier eintlik sit, hier sit my daar nie die verse. Ja, hy is ook baie onseker. Is 'n onsekere enetjie. Maar nou dit veroorsaak dat jy baie divers gaan. Ja. Maar jy moet nou weer verklaar. Verstaan jy wat nou? Ja. Sit jy hier voorin, nou weet jy nie waar om te gooi, dan gaan gooi jy die verse daar. Stem saam. En dan die volgende een vir jou waar gaan hy pas nog nie by die hoofies in nie, dan gaan jy die verse. Later moet jy die klomp Verse. Die verse. Ja. Want maar nou moet jy verklaar. Jy moet verklaar Jy moet maar langsam gaan skryf in die inventaar. Ja. So vir my, hy gaan beter wees as diakonie. Ja. Dan weet jy dat geld kan barmhartigheidsdiens deur die diakonie gebruik word. Soos julle nou so kombuise en goed en sulke goed. So by ons is dit maak ons gewoonlik pakkies, dan identifiseer ons mense wat behoeftig is en dan gee ons hy, dan is dit hy geeltjies wat ons nou daar so dan gee ons op maak ons. Ek ben nog nie gehad met so tennis lekkie, maar ek sal dit nou in die verse sit. Rede is, die oomblik toe jy sê diakonie, toe moet dit net na een plek toe gaan. Het klink korrek, né? Maar ek sou sê die verse maak dit oop dat jy dit vir baie goede kan gebruik. Jy kan dit gebruik ewen vir salarisse. Jy kan dit gebruik vir onderhouding. Jy kan dit verstaan. Die een het mos nie keer geloof hier nie. So op een of ander manier kan die kerk nou die koninkrykswerk bevorder deur te sê enige rigting kan die geld gebruik word van die nie kerkloper of wat ook al, 'n dooie lidmaat miskien of wat ook al. Miskien is daar 'n mooi naam, maar dis hoekom ek dit daar sal sit, want dit voel vir my so diakonie bind jou aan diakonale werk. Ja. En die verse maak hom vir my oop dat jy, ek gaan so nou en dan gaan ek sort, miskien hier of daar of wat ook al, en dan kan ek hom daarin terugstort. Terugstort. Jammer, broer, Sorry. In plaas van tennis, so. Sorry. As hy by diakonie is, dan is hy 'n spesifieke doel. Ah. Dan weet jy waarvoor hy geld gebruik. So jy by die vers. Nou moet jy salarisse. Die ding wat jy moet nou verslag doen, hoekom is hy geld gebruik nou vir salaris? As 'n kassier moet jy nou kan sê, ek het hierdie 500 rand wat dinge is uitbetaal, want hoekom, en sodra jy nog geld aan mense begin uitbetaal, dan raak dit altyd 'n probleem. Sodat dit spesifiek is, om te sê, die geld wat jy kry, wat jy nie begroot het, regtig nie, laat dit daarin gaan, en dan kan dit maar weer teruggaan in jou gemeente. En ek broer Josef wil graag hê dat ons moet sê, is dit jou donasie, is dit hier, of is dit diakonie, of is dit die verse? Want as die boeke gaan gedoen word, jy sit die verse, daai ene sit dit, almal moet ons dieselfde ding probeer skryf. As ek kom skryf donasie, dan moet jy almal op donasie, dit gaan persoon ons makliker maak. Almal skryf donasie, die geld wat die donasie kry, of almal skryf diakonie, of almal skryf die verse. Laat ons een besluit neem om te sê, een van die hoofies pas vir ons. Kom daar so daar. So gaan dit reg wees as elke genootskap dan 'n eigen plaas waar die genootskap dink dit gaan vir die genootskap makliker is. Ja. Want aan die begin het u gesê dat ons moet dit, ons besluit mos waar toe gaan hy geld. So elke genootskap besluit hy geld gaan vir hy toe. Soos die broer byvoorbeeld gesê het, sê 100 rand gaan die diakonie toe, dit is vir spesifieke dominee. Hy geld gaan by verse van hulle wil 'n bietjie rondskuif. So as dit reg dat as ons, ek meen as 'n genootskap besluit, hy geld gaan vir hy spesifieke doel. Vir enige doel wat ons dalk voel die geld gaan benodig word. Ja, okay, hier sit sy kruis. Ek praat ook aan my. Ek probeer soveel as moontlik uit die verse uitbly. Wat? Want die verse kan onvoorsiene goed word. En jy gaan kontrole hê oor wat presies, waarvoor is al die geld. En toe meneer Basson was geneig om te vra, die geld wat hier in die verse is, wat se geld is dit? Want hy wil weet waar toe gaan dit. Dominee Stoffels praat van, hy wil hier Desember kyk, gaan hy sy regte geld kry miskien. Nou gaan hy die salaris miskien, dan gaan hy geld oorplaas salaris kan toe. Maar nou hoekom het hulle nie sommer die begin van die tyd met die kolom begin met die salaris? So jy gebruik nog steeds die kolomme wat daar is, maar jy gaan gooi die geld in die vers. So jy gaan eers kyk hoe loop die budget voordat jy kan sê, skuif, skuif, skuif. So, donasie, kan 'n donasie wees? Donasie is ook nog vir enige ding. Jy kan hy geld enige plek gebruik. Hier geld kan jy ook enige plek gebruik. En sê die kerk het die besluit, ons vat die huurgeld en ons maak die geyser reg. As ons die huis het byvoorbeeld, dis een hier. So, ons moet besluit waar toe gaan die diakonie sê, dan moet ons barmhartigheidsdiens doen. Kom ek sê gou, 'n mens praat mos oor jou eie huis. Ja, nee, ons praat. Hoekom ek sê die verse is, ek het 'n program met die naam van Quicken. En op daai program dan sit jy die verse daar, né, is die hoofou. Maar hier sit jy begrafnis dubbelpunt of jy sit die salaris dubbelpunt of wat ook al, dit word genoem 'n memo omskrywing. Die hoofkategorie is daar. Die verse of diakonie of wat ook al. Maar onder dit is daar iets wat jy beskryf die kategorie wat jy gekies het as ware. En dis hoekom ek na die verse toe, want my die verse word gespesifiseer. Ekskuus tog, sê gou net. Sorry. Quicken. Dit is maar net 'n Amerikaanse program wat ek nou vir jare gebruik het. Okay. As jy vat jou state en dan sit jy dit op jou presies dieselfde op jou op daai app of program en dan van dit af kan jy dit stuur na jou auditeurs toe of wat ook al. Jy kan uit dit uit sê dit was die offers, dit was die verse, dit was die dit. Verstaan? Hy breek jou inkomste en jou uitgawes. Hy is 'n vorm A. Broer Joos, is maar net 'n program wat eintlik vir jou, ja, so jy gee daai opsomming saam met jou state vir die auditeur en dan kyk hulle is jou goed en dan volgens dit gee hulle vir jou 'n boekstawing op. Dit is hoekom ek sê ek doen dit nou weer op daai manier. Dis hoekom ek die verse toe gaan met dit van my kant. Maar ek kan verstaan hoekom sal mense sê diakonie en donasie en hier. Ek stem saam met dit ook, maar ek gee my rede hoekom ek kan sê die verse. Want my die verse het 'n omskrywing by dit. Okay. is nog baie Sorry. Ons is baie lank by inkomste, né? Ja. Ons is nog wel goed om 'n bietjie te gesels. Ja. Ja. Die een ding wat ek wil sê is by inkomste is daar allerlei kolomme. Jy gaan nie noodwendig allerlei kolomme gebruik nie. Ja. Miskien kry ek nooit 'n donasie nie. Korrek. Maar ek het 'n kolom vir in geval daar iets kom. Mens weet nie wanneer kom 'n goeie mens verby en dink daarom aan die. So met die kolomme gaan daar wees, maar ek kan ook heel jaar leeg bly. Ja. Ek wil net Dis die inkomste. Kan ek net daar by inkomste kolomme? Ek sien dat Prophet Joos het na gewone kollekte Sondagskoolkollekte. Sondagskoolkollekte moet ons ook eintlik amper ook praat, is dit vir die kerk of is dit vir die Sondagskool self? By ons gebruik ons die Sondagskool se kollekte as 'n kollekte vir die gemeentekas. Maar dan het hulle weer hulle eie, ek wil amper sê kolom na CYM. As hulle nou 'n funksie hou, dan is hy geld hulle geld. So daai is die een ding wat ek wil noem. Dan die tweede ding wat ek wil noem, ek sal nogal dit wil hê dat die geld wat inkom, maar nie ons geld is nie, wat weer moet uitgaan, soos byvoorbeeld jou sinodale kollekte, jou CVBC, MB, CYM, Sondagskool, ek weet nie van terugstort nie, ja, soos byvoorbeeld geld wat jy weet, dit kom in, maar dit moet weer uitbetaal word, dat jy daai soort van bymekaar soort van hou, dat jy nie so hier tussen die ander kolomme wegraak nie. Ek bedoel, ons almal is nie so altyd so pinpoint slim. En weet jy nou, die paar kolomme weet ek nou, dis geld wat ek nou hier ingekry het, die 100 rand van die diakonie is nou nie vir salaris nie, spesifiek vir geld wat weer moet gaan vir die sop aankope. Daai tipe determination om net 'n ou se kop 'n bietjie ligter te maak, sal ek sê. As ons kom by vorm A, dan sal Dominee verstaan hoe ons die kolomme soek. Mooi. Mooi. Ja, want ek het die doen verslag van die se van jou Sondagskoolkollekte, né? Kollektes gaan hulle nog mooi opgedeel. Dis hulle groep, dis 'n groep. As gaan kom by vorm A, soos daar kom aan Dominee verstaan wat ek hier gesê het. Mooi. Okay. Uitgawes, kan ons gaan na uitgawes toe? Ek hoop jy skryf soos ons praat nie. Ja. Ja. Bietjie min, maar toe. Nou nie meer as ons klaar is, dan sê ek, ja, ek het daar niks geskryf nie. Maar is daar maar recording? En hier is 'n recording ook, hoor. Ja. Is nou aan. Ons het mos net al en gister al Gister goed gekeer al. Nee, maar ek het nie vanoggend ja gesê nie. Almal is om nou stop. Dis eintlik vir Suster Rietbron. Nee, is alright. Nee. Broers, susters, by ons ons het 'n aparte rekening wat ons doen met organisasies. Ja, dis wat ek wil, ja, dis eintlik hier by ons Bediening. CVB en hy, hulle is nie by ons. Ja, dis eintlik Ons het 'n ja. aparte rekening wat ons so as hulle geld en as geld vir hulle, dan kan hulle daar kry hulle daar. Ja. As hulle nie geld vir 'n organisasie is, kan hulle nie kom geld opwys. As hulle by die kerk gee, dan moet die kerkraad besluit, kan hulle maar leen by die kerk. So by ons is hy is nie hy hoffies nie, want daar is 'n spesifieke rekening wat net te doen het met hy gelde wat hulle gee. Ja. So as hulle opvraging doen, dan moet hulle by hy geld vat. Hulle het hulle eie die bankkoste, soos die broer sê, hulle betaal hulle eie bankkoste. Van 'n rekening van hulle, die deel om deur hulle almal hy bankkoste. Mooi. En jy trek dit so af. Ja, maar nou dis die punt wat ek wil maak. Nie al die gemeentes kry toegang tot 'n tweede rekening nie. Vir al is jou gemeente. Ja, dit is die challenge. Dis hoekom ek gevra het dat jy daai vir al daai verenigings se geld, dat jy spesifiek weet, want nou gaan jy daai geld almal in jou lopende rekening en nou het jy die maand se expenses en jou donasies en jou diverse en almal het gekom, maar hulle kon nie bykom nie. Nou gaan jy maar leen en vorentoe dan raak daai lening nou 'n konflik. Ja, as jy een rekening het. Ja. Ja. Ja, maar ek hou nooit kop, ek hou kop. Ek maar soos die van die susters vra mos nie aan hoe geld gee. Soos die suster, hulle betaal net in, meneer, dit was en dan vat hulle hulle geld, dan is dit verby. Seker ding. Hulle doen weer aan die jaar, verstaan jy? Jaarfeeste. Ons nie, ja, 1, 2 keer vat kom hulle geld. Nou met die konferensie soek hulle geld, dan ons geld aanstuur, klaar. Dan is dit mos nog weer die streekse noode, dan samel ons weer geld in. Dan gaan hulle geld mos maar weer uit. So ek, maar ek het Ja, elke huis het sy kruis. So die kerk, ons het maar een kas, want dis nie baie geld nie, jy kan ook nie account hê. En as jy account nou weer leer, dan moet jy Bankkoste. kolleksie, dan moet jy nou weer vir hulle account oopmaak. So, die kassiere, soos ek hou maar mooi kop om te sê elke maand kyk ons, Mooi. Nee, dit is julle geld. Daar's dominee, elke maand gee verslag. Dit is soveel wat die sê maar die jeugbrigade het, dit wat die susters het. Die mannebond het nooit geld in ons kas. So, bediening. Die mannebediening. Bond. By ons in die boeke en as dit nog getel word, is ons nog verskillende van byvoorbeeld soos hier sê die Sondagskool se kollekte kom ons in vir die Sondag, die kerk se kollekte. Dit word gespesifiseer in die boeke in. Maar as ons dit inbetaal, dan betaal ons Een kollekte vir die kerkkas. Want ons het geondervind dat die rekening van die organisasie, omdat daar so min geld in kom, is bietjie verskriklik met die rente. So dit werk vir ons nog baie beter uit dat ons het saam en jy betaal ons maar die rente vir een bedrag wat inbetaal word. Broer Joos, ek wil nie lang praat. Ek hou net nie. Ek weet nie hoekom nie, maar ek hou nie van die woord kollek nie. Want ek is van die Kaap, was die Kaapse kollekkie gehad. Nou, in die kerk kan ons die kollekkie as 'n offer. Asseblief julle bring, sorry, is ek die Kaapse kollekkie mense gee nou lyk dit so die diakens kollekkie mense gee, hulle kan met 'n pypoints maar aan. Verstaan? So is maar net 'n, sorry, kollek en offer. Ja, maar kan jy self sê wat die mense met die hempe se geld gaan kollek? Dis tog Wat ons doen vir die organisasie rekenbaar is aan die einde van die boekjaar, is elke organisasie verantwoordelik om 1000 rand elk oor te betaal aan die kerk se rekening, want hulle moet ook ons bydrae lewer tot die kerk. Ja, dis wat ons doen. Ook in hulle geval as dit een rekening is, dan weet ek nie hoe maar hulle met hulle is nie. Ons is makliker, kan ons sien wat 'n organisasie nie oorbetaal in die kerk. Dit help ook die kerk. Daar was mos 'n reël. Daar was 'n reël wat die vrouebediening uitgebring het. Meneer, aan die einde As die boekjaar toemaak, dan betaal ons mos uit, as ons onze gelde uitbetaal, né? En dan bly jy Dan gee ons mos vir die kerk kas geld, né? Ja. Maar toe hoor ek die ander keer hulle sê dat hy het gechange, dis nie meer so nie. Ja, ek wil kom wees by hy. Hy het kerk nodig. In die verlede was dit nou so wat die kerk daar is, dis die kerk se. Ja. Is Kerk se. Wat oorbly. Iewers het hulle net by Dominee Page seker maak hoor. Ja. Ek hoor hulle daar, hou julle Nou die dag het ons het. Nou die dag het hy nou opgekom. Ja. Hoekom hou die kerk ons se geld terug? So iets. Ja. So in die verlede was dit so, dit wat daar is, die vrouebediening sê, ons begin weer by 0 rand. Ja. Vat julle maar hy, of dit nou 1000 rand is of 50 rand is, vat hy bietjie. Maar nou is dit mos nou seker 3000. Nou vra hulle, wat maak die kerk met ons geld? So dit is, ek praat nou van die storie soos hy aangekom het. So as maar let vir dit ook, laat ons nie vereniging se geld in die kerk gebruik. Want die geld altyd daar is. Geld is vir die ringskas ook. Want die vroue en allerlei mense het mos klomp geld in die ringskas. Ja. Ons is in die So die ring is in die rooi, daar kan ek die vroue en die mans en almal Amen. wat nou so ingegooi het daar by die ringskas. Ja. Aan die einde van die jaar as jy mos nou nie gebruik het, dan vat ons mos nou hy. Ja. Dan raak het mos nou die ek vra. Ek sê amen. Sorry. Ja. Ek meen nou man. Dis duidelik robbery. Ag, En ons gaan daar nie. Ja, maar ek sien. Hulle wil eers bankkoste betaal. Ja, die gemeente het al gesê, nee, vat dit 1000 rand van. Ja, dis hoe jy hoor mos julle speel nou eerder. Nee, meneer, lewe is duur. Lewe is baie ons moet elkeen met 20.000 insamel. Ons is net 7 lede daar, steek hulle nou in. Ek soek ook Daar is geen goeie plekkies. Okay. Hoe gaan ons maar, hoe kan ons nog vir die kerk ook kan gee? Gaan ons Ek wil net ja. Kan ons daar uitgawes toe gaan? Ja. Ah, ons gaan nou 'n klomp goed inkoop. Uitgawes. Ons ken ons nog maar van daar, ons kon ken van besonderhede waartoe. Nou waartoe gaan dit is soos jy die munisipaliteit betaal, dan gaan ons ons staan, hier sal hier wat die geld het. Loon kry hulle en wat is dit? Wat is dit? Chris Hani. Wat is dit? Wat is dit? CD wat? Ja, Ja, so goed. Munisipaliteit. Ja. Right, en dan die bank bly die weer met die inkomste waar uitgawes. Right, die het hulle ook. Right, en dan jy staan nou check nommer om het maar nou aangekom en hy het nog nie met die NT kom maar Ja. nie meer checks. So maar haar gaan bring EFT. Dis dan maar goed ook ons maar nou EFT wat hulle sê. Right, as die konsulent, daar is die salaris en die konsulent, as die konsulent iewers een op daar, dan die ampten, die konsulent, almal weet wat is die konsulent, né? Ja. Oké, almal weet die amptenare, dis die mense wat die koster en die skrywer en die kassier, as julle hulle pay geld betaal, dan gaan dit mos nou kom met die amptenare se salaris. Oké. Honoraria is nou wanneer die sê jy gee een keer in 'n jaar gee jy dan vir die kassier R200 of vir die skrywer gee jy so R100 vir die jaar honoraria, is nog maar net dankie. So dankie sê ons maar. As julle dit nie doen nie, moet dit nie invul nie. Right, transport, ons ken ons met transport nie. Die stowwe is hy was nog op 'n probleem toe. Ai tog. Hy soek sy, hoeveel is dit nou? R4 wat? 420. 20. 50. 20 of 50. Hoeveel is dit? Transport? 24 of 54. Ja. Is dit 20? Julia? 24 of 54? Die petrol is duur. Ja. Ja, ons praat nie van petrol. Sê, vra, wat sê die kerkkantoor? Kan maar vir iemand wat. Ja. Man, ek